Dit is dan nou my voorreg vandag om 'n boodskap van troos vir julle as familie te bring. En ek wil vir almal welkom sê. Dankie dat almal van julle kom en kom ondersteun. Dankie dat almal van julle omgee en vir julle spesiaal dan is net familie, kinders en aangetroudes en ingetroudes en almal van julle. Baie sterkte ook. Daar's soveel spesiale goed wat in hierdie tyd gebeur. Goed wat 'n mens hartseer maak en goed wat 'n mens laat giggel en goed wat jou laat verlang en goed wat jou laat wonder. Maar op die einde, die feit dat julle hier by mekaar is en mekaar kan ondersteun in die geloof en in die vertroosting, is dit wat 'n mens uiteindelik weer rus gee en vrede gee. Dis 'n geskenk uit die hand van die Here. En ek hoop dat ons as vriende en familie en almal wat hier saam met julle is, in hierdie tyd vir julle ook so kan help in die berusting, afskeid en troos. Kom ons maak ons oop toe dan bid ek vir ons. Here God almagtig, ons bely U naam as U God wat die skepper is van die hemel en die aarde. Ons bely U as die God wat getrou is deur al die eeue tot in die ewigheid. Ons bely U as die God wat ons vrygekoop het van die sonde en ons gered het van die dood. Ook as ons vandag hier by mekaar is. Ons bely U as die God wat vir ons lief is en wat nooit U liefde van ons onttrek. En Here, al verstaan ons altyd alles sê, alles ons baie keer bietjie te neergedruk en hartseer. Weet ons die ewige vreugde van U genade en U goedheid is met ons. Ons bid dat U vandag ook deur die Heilige Gees ons sal troos en versterk in Jesus naam. Amen. Ek gaan die begrafnisbrief vir julle lees, julle het hom daar voor julle ook. En met liefdevolle herinnering aan Abraham Petrus Erasmus, gebore 10 April 1950, oorlede 19 Desember 2025. Die diens van Abraham Petrus Erasmus vind plaas vandag 22 Desember om 1 uur in Caledon Moedergemeente vir 'n privaat verrassing. Ja. Ek self sal die diens lei en die huldeblyk sal ek ook doen namens Arney en bedanking sal Susan Erasmus kom doen. En ek wil vra dat ons net soos ons nou is, sal opstaan en dan gaan ons 'n lied sing met die woorde van troos van die ewigheid wat ons het in Christus Jesus. Kom ons staan en dan sing ons hierdie lied in ons naam. Yes,
stukkie hier geskryf wat ek wil lees, want ek is bang as ek dit gaan sê, gaan ek nie sê soos wat ek het gevoel het toe ek het geskryf het nie. En daarna gaan ek vir julle die teksgedeelte lees in Jeremia 13 en verduidelik wat ek vind uit Jeremia 13 wat vandag ook vir ons troos bring. Oom Abi was 'n besonderse integriteitvolle mens. Julle sal nou van julle ken hom ons al jare langer as ek. So julle sal ook weet of dit waar is of dit nie waar is, maar vir my is dit waar. Want dis wat ek hom geken het. Oom Abi was 'n besonderse integriteitvolle mens. Hy het sin in die lewe gevind deur om te hou by die dinge wat God bedoel het vir ons op aarde. In die tuin van Eden het God vir ons 'n paar geskenke gegee voor die sondeval wat bedoel was vir ons om te geniet. Dit is 'n vrou of 'n lewensmaat. God het vir ons werk gegee. God het vir ons kos gegee. God het vir ons verhoudings gegee. Toe hy gesê het, word meer vermenigvuldig en saam met dit was hy met die mens intiem in verhouding. So hy het vir ons verhoudings gegee. En God het vir ons gesondheid gegee. Adam en Eva was mos nou heeltemal gesond voor die sondeval. As die 5 goed wat God dan vir ons gegee het, as ons dit geniet het, dit was so gegee in die paradys, dit so God het bedoel het van die begin af. En ek was bevoorreg om raak te sien hoe oom Abi dit in sy lewe ook so gevind het. Dis hoekom sy lewe sin gemaak het. Hy was erg lief vir sy vrou. Hy het haar op die hande gedra. Hy het haar gerespekteer. Hy het haar versorg. Hy het sy eie frustrasies eenkant toe geskuif, homself dan minder gemaak om vir haar te dien. Dit was vir my mooi. Sy verhoudings. Hy was 'n mens wat lief was vir sy familie, sy kinders en kleinkinders, sy neefs en niggies en aangetroudes en ingetroudes, vir almal. Oom Abi was 'n verhoudingsmens. Verhoudings is vir ons gegee voor die sondeval. Jou lewensmaat is bedoel voor die sondeval. Was dit bedoel as 'n skenke wat God vir ons gee. Oom Abi het in sy verhoudings sin gevind. Hy was lief vir kos. Hy het gereeld gepraat oor resepte en hy het gereeld gepraat oor 'n plan wat hy nog wil hê om dit of dat te maak. En hy het waardering gehad vir hoe kos werk en hoe mense met kos omgaan en hy het dit geniet en ook die saamwees in elk geval so by eet is. En oom Abi het sy werk geniet. Sy lewe lank. Wat hy gewerk het was vir hom lekker. Het was vir hom lekker om te gaan werk, sin gevind in sy werk elke dag. Werk het eers sleg geword na die sondeval. Voor die sondeval het God dit vir ons bedoel as 'n geskenk om te geniet. Abi het sin gevind in sy werk, het was vir hom lekker. En ook sy gesondheid. Oom Abi het sy gesondheid geniet. In sy jonger dae het hy voluit geleef en die hele tyd onthou dat God van hom sal rekenskap eis, is belangrik, maar saam met dit het hy selfs in die laaste 15 maande wat hy gediagnoseer was met kanker, het hy nog 2 keer gaan oes, net omdat dit vir hom lekker was. En omdat hy gesond genoeg gevoel het om dit te kan doen. En omdat hy teen mense se aanbevelings gegaan het en gesê het, ek wil dit doen, want ek kan nog. En hy het gaan oes, dan bel ek hom, sê ek hom, Abi, dit klink vir my, oom is op die trekker of op 'n stroop, en dan sê hy, ja. Dan sê ek, in haar geval gaan ek nou net om koffie drink vandag. Maar dan was hy maar daar. Want hy het sy gesondheid, die bietjie wat hy oorgehad het, nog steeds voluit geniet. En die 5 goed maak dat ons lewe sinvol leef, want dis hoe God dit bedoel het voor die sondeval, in die paradys. Dit bring vir ons 'n klein bietjie die paradys terug na ons wêreld toe. As jy daai 5 goed sinvol kan geniet, dan is jy besig met dit wat God bedoel het vir ons, voor die negativiteit van die sonde in hierdie wêreld, voordat die vrug geëet is en voordat die dinge begin uitmekaar uitval het. En dit alles het hom Abi se Skepper heeltyd in gedagte gehou, terwyl hy vasgehou het aan die verlossing van Jesus Christus. En dit het vir hom die lewe ewig sinvol gemaak. Nie net hier en nou, ewig sinvol gemaak. En vir ons almal
was om AP 'n voorbeeld van iemand wat God geëer het met sy lewe. En dis hoe ek hom AP leer ken het in die jaar wat ek hom nou leer ken het. En dis eintlik besonder. En om afskeid te neem en om tot siens te sê, soort van finaal vir ons hier, is nie maklik nie, is sleg. Iets is van ons al weggevat, waarvoor ons lief was, wat van ons naby was, wat ons geken het, wat ons geken het, wat party van ons intiem na-aan was. Dit is 'n gebus, dit is 'n gat wat dit laat. Dit los 'n verlange. Maar dit is nie die laaste sê nie. Die laaste sê is God wat steeds met ons is. Soos wat hy die hele tyd met ook oom Apie was en almal van ons was. Die laaste sê is dat Christus Jesus die dood oorwin het en die dood het nie meer finaliteit oor ons lewens nie. Dit weet ons bely dit, want dit is dat ons glo in Jesus Christus. En as ek dit vertel het, dan wil ek gaan na Jeremia toe wat ek vandag wil lees. En dan sal ek vir julle verduidelik hoekom ek die inleiding gegee het van hoe ek hom Apie leer ken, soos wat ek het. Kom ons maak ons oor voordat ek vir ons gaan lees. Here God almagtig, as ons vandag uit die woord uit lees, dan eer ons U, omdat U ook in U woord, U self op ons kom openbaar, op 'n manier wat vir ons U beter laat leer ken, en dat dit vir ons troos, en dat dit vir ons weer vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan. Kom deur U Gees, en kom doen dit ook weer vandag in ons harte en ons lewens. In Jesus naam, amen. As ek dit lees en jy wonder, Willem, waarmee is jy besig? Hou moed, ek sal dit verduidelik. Maar Jeremia 13, dan is daar 'n beeldspraak wat God gebruik om vir Jeremia 'n ding te leer. En dan staan daar: "So het die Here vir my gesê, gaan koop vir jou 'n linnegordel en maak dit om jou lyf vas. Jy moet dit nie laat nat word nie. Ek het dit gordel gekoop, soos die Here gesê het, en dit aangesit. Die woord van die Here kom toe weer tot my. Vat die gordel wat jy gekoop het, wat jy aan het, en gaan na die Eufraat toe, en steek dit daar weg in 'n klipskeer. Ek het gegaan en dit by die Eufraat gaan wegsteek, soos die Here my beveel het. Na 'n lang ruk het die Here vir my gesê, gaan nou na die Eufraat, en gaan haal die gordel wat ek jou beveel het, om daar weg te steek. Ek het toe na die Eufraat toe gegaan, daar gegrawe, en die gordel uitgehaal uit die plek, waar ek hom weggesteek het. Maar die gordel het begin vergaan, en was nutteloos. Toe kom die woord van die Here tot my. So het die Here gesê, so sal ek die groot hoogmoed van Juda en Jerusalem laat vergaan. Hierdie slegte volk, wat weier om na my woord te luister, wat hulle eie hartekoppe volg en agter ander gode aanloop en hulle dien en vereer, sal net so nutteloos word soos hierdie gordel. Soos 'n gordel stewig vas is om die lyf van 'n man, so het ek al die mense van Israel en Juda aan my vasgemaak, sê die Here. Hulle moes my volk wees. Hulle moes lewe tot my roem en eer en 'n sieraad vir my wees. Maar hulle het nie geluister nie. En dan kom daar 'n stuk in Jeremia daarna wat hy oordeel uitspreek, want hy sê hy gaan die volk vernietig omdat hulle nie geluister het nie, en die rede hoekom hulle gaan vernietig is omdat hulle oorspel gepleeg het. Daar's 'n beeld weer wat in dit is van 'n huweliksverhouding wat God het met sy volk. En dis hoekom hy die beeld of die woord oorspel gebruik. Wat hy sê is, my volk wat my bereid is, het my verneek en my verlaat, en my verwerp en my verraai. Nou, voor hierdie, wat belangrik is om te verstaan, is dat daar 'n gedeelte is, of 'n tyd is in Jeremia 11, waar Jeremia by God kom kla oor sy volk, sy mense, sy hartsmense, en hy sê vir God, asseblief, moenie kwaad wees vir hierdie volk nie, moenie hulle straf nie, asseblief bewaar hulle, behoed hulle, bring hulle terug na U toe, moenie laat hulle verlore gaan, en hy pleit by God oor hierdie mense. En dan sê God vir hom, luister Jeremia, jy pleit nou vir hierdie klomp mense van Anatot, maar hulle wil jou doodmaak. Hulle soek jou bloed. Hulle kom en praat agter jou rug van jou. En hulle skinder van jou. En hulle sê vir mekaar, ons gaan hierdie Jeremia doodmaak wanneer hy dit nie sien kom nie. En toe Jeremia besef,
maar die mense van Anatot is die mense wat hom verraai en verwerp en wil vernietig. Toe sê hy vir die Here, nou is ek waar. Hierdie klomp mense wat my in die rug gesteek het, maak hulle dood, verwyder hulle van die aarde af. Nou moet jy verstaan, Anatot is die plek waar die priesters by mekaar gebly het in 'n klein dorpie. Hulle het mekaar geken, hulle was vir mekaar lief, hulle het saam aan tafel gesit, hulle het saam in 'n klaskamer gesit, hulle het gesprekke gehad oor die woord van God en die wette en al die dinge. Hulle was intiem met mekaar, hulle het alles met mekaar gedeel. Dit was Jeremia se hartsmense. En toe hulle hom verraai en verwerp en in die rug steek, wanneer kry jy mense seerste? Wanneer jou naaste mense, die mense wat jy die meeste vertrou, jou seermaak. Daai mense het vir Jeremia seer gemaak. En toe sê hy vir die Here, vat hulle uit die pad, vat hulle uit die aarde uit weg. En God sê nie vir Jeremia, jy's verkeerd. God sê nie vir Jeremia, moenie dit doen nie, so en so. Hy sê vir Jeremia, kom ek verduidelik vir jou 'n ander ding. Gaan kry 'n linnegordel, sit hom in jou lyf. En as jy 'n linnegordel om jou lyf het, die vertaling kon net so al gesê onder klere. Dit wat teen jou is, wat teen jou skuur, wat intiem naby aan jou is, wat jy leer ken, wat vir jou soos 'n sieraad is, wat vir jou mooi is, wat vir jou lekker is, wat jy voel. Hou dit hier teen jou lyf, naby aan jou. Hy sê, okay, nou vat nou hierdie ding en sit hom in die Eufraat. Dis omtrent 360 km wat hy moet stap na die Eufraat, wat hy moet stap met die voete na die Eufraat. Hy stap by met die gordel, kom by die Eufraat rivier, sit die ding daar in 'n klip, en hy stap weer terug, Jerusalem. Toe by Jerusalem kom, na 'n lang ruk sê die Here vir hom, gaan weer terug na die Eufraat toe, gaan haal die ding en bring hom weer terug. Plus minus 1200 km wat hy met voet moes stap, om hier les te leer, van die linnegordel wat naby jou is, wat teen jou lyf is, waarvan jy hou, wat vir jou 'n sieraad is, jou eie is, wat nou tot niet is, en wat nou weg is, en wat nou nutteloos geraak het. En dan sê die Here vir Jeremia, hierdie mense van Anatot, hierdie mense van Juda, hierdie mense wat in Jerusalem bly, is my mense. Hy sê, hulle is my naaste. Hulle is my volk, ek het hulle uitgekies, ek het hulle gemaak, ek is vir hulle geweldig lief, net soos wat jy dalk vir hulle lief was, ek is vir nog baie meer lief as dit. Hulle het my verraai, hulle het my in die steek gelaat, hulle het my in die rug gesteek, hulle het gemaak, dat ek op 'n punt gekom het, wat ek met hulle moet afskeid neem. In die boek Jeremia is daar 'n boodskap vir die volk Israel. Nee, daar is heeltyd 'n boodskap vir die volk. En dit is nogal oordeel en swaar en 'n las en dit is moeite om te lees. Maar tussenin dit is daar 'n boodskap vir Jeremia spesifiek en hierdie is een van hulle. Wat hy vir Jeremia wat eintlik geldig is vir ons vandag nog steeds. Dis boodskappe vir Jeremia die gelowige binne die boek wat ewige waarde het. Die boodskappe van oordeel vir die volk, nee, is 'n tydelike ding. God gaan kwaad word, God gaan straf gaan verbygaan, maar wat gaan bly? God se liefde gaan bly vir altyd. God se liefde sal nooit ophou. God se getrouheid sal nooit ophou nie. Dis die boodskap wat God gee vir sy volk, vir sy kinders, vir die gelowiges, dwars deur die eeue en vandag nog. En nou sê hy vir Jeremia, spesifiek, tydloos, 'n ewige boodskap. Ek weet hoe jy voel. Dit is belangrik. Hy sê Jeremia, ek weet hoe dit voel as mense wat jou so naby is van jou af weggevat. Ek verstaan jou as mens se hart baie beter as wat jy dink. Ek verstaan hoe mense voel as hulle hartseer is, as hulle verraai word, as hulle verlang, as hulle bang is, as hulle verlies gely het, as hulle iets gebreek het, as hulle, hoe ook al hulle voel, eensaam is. God verstaan dit waardeur ons gaan. Hy het begrip. En dis wat hy vir Jeremia sê. Jeremia, my liefde vir jou brand so sterk, dat nou dat jy weet, dat ek weet hoe jy voel, ken jy my dalk nou 'n bietjie beter. En nou verstaan jy my hart 'n klein bietjie beter.
En nou ken ons mekaar 'n klein bietjie beter. En nou is daar meer intimiteit tussen my en jou. En die verhouding tussen Jeremia en God verdiep en versterk. Want Jeremia verstaan iets van hoe God se hart voel wanneer hy in die rig gesteek is, of seer kry, of bang is, of kwaad is, of verlang. Ons sien in 'n teksgedeelte in Hebreërs. In Hebreërs 4 vers 14 tot 16 staan daar: terwyl ons dan nou 'n groot hoëpriester het wat reeds deur die hemele gegaan het, Jesus, die seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genadetroon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Jesus is die hoëpriester wat ons bring na die Vader toe, wat vir ons intree by die Vader, in die allerheiligste in die hemel, soos 'n anker wat ons daar vashou wanneer hierdie see vir ons te rof raak. Daar anker hy ons en hy verstaan ons harte. Hy's 'n hoëpriester wat medelee het met hoe ons voel in alles wat ons ervaar. Dit het hy ervaar. Jesus het sy pa begrawe, waarskynlik 8, 9 jaar oud, 10 jaar oud. Dit weet ons nie presies nie. Ons weet hy was saam met sy seun Josef was saam met Jesus in Jerusalem toe hulle die volkstelling gedoen het. 'n Paar jaar later sien ons is Jesus heeltyd saam met Maria en sy pa is nie daar nie. Sy pa is waarskynlik oorlede en hy moes hom vroeg begrawe. Jesus weet hoe dit voel. Jesus weet hoe voel dit as 'n vriend sterf. Lazarus is dood en 'n paar keer ander vriende ook. Jesus weet hoe dit voel as iemand hom in die rug steek. Ons weet mos nou van Judas. Jesus weet hoe voel dit om bang te wees die aand voor hy gevange geneem is en alleen was en sy naaste mense weggehardloop het. Jesus weet hoe dit is as ons deur verlies gaan, soos wat dit julle nou gaan. Wanneer jou naaste, jou by jou weggegaan het. Hy verstaan dit. Hy's 'n hoëpriester wat medelee het en wat ons harte ken en wat vir ons vat terwyl ons voel soos ons nou voel en vir ons intree in die allerheiligste by die Vader en daar by die Vader vir ons pleit en sê Vader, hou daai mense vas dat U Gees hulle nou versterk want hulle is hartseer. Hulle het vrae. Hulle het onsekerhede. Hulle het verlange. Of wat ook al. So is die Here vandag ook besig deur sy Gees om elkeen van ons wat hier is te troos en vas te hou, te versterk. En vir julle as familie op 'n besondere manier wat vandag om afskeid neem. En dit is hoekom ons, soos die Hebreërskrywer sê, so moet vashou aan die geloof wat ons bely in Jesus as die Seun van God, wat vir ewig verlos en wat sy liefde vir ewig is en wat sy getrouheid nooit ophou en wat sy genade besonders is. Want nou by die troon van die Vader is daar nie oordeel nie. Nou is daar genade, omgee, liefde, verstaan, begrip, kennis. En dit raak nou weerskante toe. Want ons verstaan nou iets van sy hart. Ons leer ken vir God 'n klein bietjie beter. En ons verdiep in ons verhouding met hom 'n klein bietjie meer. AP is in die laaste paar dae deur die meelsteen en hy het vir God beter leer ken. En hy het in hierdie laaste paar dae intieme gesprekke gehad met die Here in die hospitaal en selfs voor dit. En God bietjie beter leer ken elke dag. En vandag ken hy vir God soos wat ons hoop ons hom gaan ken en glo ons sal kan. Want vandag ook is hom AP in die hemel. En dit bring vir ons troos want dit is ons vooruitsig. Ons gaan ook in die hemel wees. En ons gaan saam met ons geliefdes in die hemel wees. Maar die meeste van ons is ons gaan saam met Jesus Christus in die hemel wees.
En daai verhouding begin nou al. En daai intimiteit groei nou al. En die kennis van sy ewige liefde wat die laaste sê sal hê oor ons lewens. Ewige genade wat die laaste sê sal hê oor ons lewens. En God se ewige trou wat die laaste sê sal hê oor ons lewens. Amen. Kom ons bid saam. Here God almagtig, dankie dat U so ryk is in die manier hoe U met ons kommunikeer. En dat U nooit net 'n een-sin storie en die laaste storie is, U kom op verskillende maniere en kom openbaar Uself aan ons om uiteindelik vir ons nader aan U te bring en vir ons te troos wanneer ons hartseer is en vir ons vrede te bring wanneer ons onvrede het, wat vir ons rustigheid bring wanneer ons onrus het. Here, wat vir ons uiteindelik 'n juk is wat sag is en 'n las is wat lig is. U is die een na wie ons kan kom met alles, want U verstaan. Dankie dat U vir ons so lief is en ons so kan vashou. Amen. So ek gaan die huldeblyke namens aan my lees. Julle sal dit ook so sien en dan daarna gaan ek vir Sanet vra, sy gaan vir ons Susan, sorry. Sy gaan dan ons bedankings kom doen. So ek lees die huldeblyke. Wat sê ek van 50 jaar getroud wees in 'n paar sinne? Albie was en sal altyd my veilige hawe, steunpilaar en sielsgenoot wees. Hy was altyd baie lief vir my en het dit so baie vir my gesê. Hy het my altyd met soveel liefde en respek hanteer. Die pad was nie altyd maklik nie, maar die Here was altyd daar vir ons en het alles beheer. Met sy kankerdiagnose was ons rede teen die muur en die mat heeltemal onder ons uitgeruk. Maar ons het saam besluit om hierdie geveg te veg met die Here wat sal voortvat, maak nie saak wat die uitkoms is nie. Ons trouteks was 2 Korintiërs 12 vers 9 wat lui: My genade is vir julle genoeg, want sy krag word in swakheid volbring. Ek gaan jou oneindig mis, veral as ek so na my sleutels soek, maar ek gun jou die rus en om sonder pyn en kanker te wees. Ek salueer jou as liefdevolle man, pa vir ons kinders, oupa vir ons pragtige kleinkinders, tot ons mekaar weer sien, liefde Sanet. Pa, hoe groet ons vandag pa en oupa, wat op so sagte, ferme manier ons groot gemaak het, en almal rondom hom lief gehad het. Pa Afie was 'n diesel mechanic, en in baie mense se oë is dit 'n minderwaardige beroep. Maar ek het al bitter min mense gesien wat soveel passie en liefde vir hulle beroep gehad het, soos pa vir die John Deere implemente. Daar was min implemente wat probleme hom kon onderkry. Hoe bevoorreg is ons kleinkinders nie, om daardie passie en liefde te kon leer by oupa nie. Pa kon selfs nog van jaar help oes vir Aniel. Al het die ou liggaam laatmiddag nie meer krag gehad nie. Vir 13 jaar lank was hy stroper 2 se drywer. Vir pa was sy familie sy alles. Hy was nie 'n sosiale mens nie, maar in die binnekring van ons familie was hy op sy gelukkigste. Pa se voorbeeld van bedagsaamheid, omgee en regverdigheid is vir ons almal 'n aansporing. Pa was 'n regte gentleman. Hy het altyd vir ma gesê hy is lief vir haar. Altyd 'n handjie bygesit, by tafeldek of selfs skottelgoed gewas. Hy het al my laerskooltake se prente geteken, want dis een gawe wat ek nie ontvang het nie. Pa het my leer bestuur, soms diep Kaap toe laat ry en doodkalm langs aan gesit met sy hand op die handrem. Dan het ek saans gehoor hoe hy vir ma saggies sê sy senuwees was sal later. Moet sê ek lees nie goed ook nou vir die eerste keer. So ek gaan ook hierdag gegolfyl. Waar was die een wat omtrent elke Saterdag langs die sportvelde gestaan het
om ons aan te spoor, want ma moes werk. Die junivakansies wat ons getoer het, was altyd 'n groot bederf. Min het ons as kinders besef hoe mooi pa en ma die sente moes omdraai, maar ons het nooit tekort geskiet nie. Hulle het altyd voorsien. Pa Apie was 'n godvreesende man. Hy het nie met sy geloof op sy mou geloop nie, maar selfs op die laaste dag voor sy dood was sy woorde aan my dat hy alright is. Hy is rustig en ons hoef nie oor hom bekommerd te wees nie. Siek en lewensmoeg het hy nog sy Bybel gelees. Pa Apie, ons gaan pa so baie mis. Daai ondeende glinster in pa se oë, daai plat wysvinger wat altyd ons speels nader gewink het. Die kuiers op die plaas, Kleinbaai en Mosselbaai, pa se liefde vir ons vier sal vir ewig in ons harte bly. Al die laat aande in oestye se geselsies, die kwaai kyke in die hospitaal, as ek pa nou op laaste wou voer, die lys is te lang. Pa, net dat ek Raniel, Pieter en Sanri ook al vandag groet, maar nooit sal vergeet. Die herinneringe bære ons diep in ons harte en lag so deur die trane vir al die kosbare oomblikke. Rus saam met al die ander geliefdes en ons hoop regtig die engines in die hemel gee minder probleme. Ons sal mooi kyk na ma, haar help en oppas soos pa al die jare dit doen het. En sal sorg dat sy nie so baie skoene en plantjies koop nie. En dat sy sal weet waar haar sleutels is, tot ons pa weer sien, liefde Christel, Raniel, Pieter en Sanri. Pa Apies, vandag kom sê jy totsiens vir ons. Ek was bevoorreg gewees om saam met jou by John Deere te kon werk en weer tydens my vakleerlingskap. Vir die afgelope 13 jaar was jy weer regterhand op die oesland, wat 'n oog kan hou op die plaas as ek iewers heen moes gaan en net altyd gesorg het dat alles vlot verloop. Vir die laaste 2 oestye het pa gehelp oes ten spyte van pa se kanker en kankerbehandeling. Pa wou nie afklim van 'n stroper voordat daar nie 'n aflosdrywer op die land was nie. Al was pa hoe moeg. Planttyd, se saamry en geselsies oor alles wat aangaan op die plaas het pa se liefde vir die boerdery gewys. Dit was daarom nie altyd net die groen eisters in pa se bloed nie. Dankie vir pa se omgee oor die jare. Altyd daar om die kinders rond te ry en om hulle op te pas. Ons kon net bel en vra en pa het dadelik ja gesê. Ons gaan 'n vriendelike gesig van Demperstraat 25 se deure altyd kom oopsluit het en lagende vra, en wat het julle vir my saamgebring? Baie mis. Dankie vir alles wat pa vir ons gedoen en beteken het. Tot ons mekaar weer sien. Lekker lus, liefde Raniel. Oupa Apies is en was my grootste rolmodel. Ek dink die ding wat ek meeste van oupa sal onthou, is hoe oupa altyd seker gemaak het dat alles wat gedoen moes word, reg gedoen moes word en moes ook op sy manier gedoen word. Hy kon lekker kwaad geraak het as ek nie 'n ding op sy manier gedoen het nie, maar nog steeds kon lag vir mekaar. Al die dinge wat hy my geleer het van meganies en elektries, kan mens nie in boeke kry nie. Ek sal nooit vergeet hoe hy altyd vir my gesê het, as ek met iets besig is in die stoor, jy kan maar vinnig maak, hoor, ek is nie haastig nie. Met daardie skelm glimlag op sy gesig. Hy was een van die daaiste en sterkste mans wat ek geken het, maar hy het nog steeds 'n sagte hart gehad om sy kleinkinders baie styf vas te hou. Ek sal die geselsies met oupa en die stroopers en Kleinbaai se stoep nooit vergeet nie. Die lewenslesse aan my sal ek my hele lewe lank by my dra en my bes probeer om sy legende uit te leef. Mooi bly oupa. Ek mis oupa opklaar, liefde Pieter. As ek aan oupa dink ek eers aan sy grys skoolberg sak wat in die venster van stroop staan, wat altyd 'n lekkertjie of 'n sak neute ingaan. Dan sal ek altyd sê, kyk wat het ouma San nou weer ingepak.
Ons sal ek nooit vergeet, dat as ons saam geoes het, en die tank so 3/4 vol is, en die liggies aangaan, en ek na die skerm kyk, hy altyd so selfvoldaan gesê, dis 3/4 vol. Hoe oupa ook met 'n glimlag vir ander vertel hoe hy oes, maar dan sit hy langs aan en koffie drink terwyl ek stuur moet vat. Ek het waarskynlik op die telefoon gepraat een van daai kere. Ek gaan die aande mis wat oupa en ek om die kombuistafel gesit en eet en gesels oor die oes en hoe die masjiene werk. Dit was altyd vir my lekker as oupa my by die skool of die spoor kom haal het, want dan is ek bederf met visvingers en chips wat oupa self in die airfryer gemaak het. Ek sal altyd oupa se stywe drukkies en oogknippers so baie mis, maar het soveel mooi herinneringe wat in my hart is. Frans Kraal se opdraai roomhuis gaan nooit weer dieselfde broer sonder oupa nie. Lekker is oupa, ons sien mekaar weer, baie liefde, Sandri. Hoe groet 'n mens jou pa, jou beste pel, die ou wat jy elke dag bel het, of probeer bel het, as daar sein was? Ek sien nou nog die stoordeure onder by die John Deere, die bakkies en flap wat oop staan. Pa en Hendrik besig by die werkswinkel, altyd bly om my te sien. Ek sien nog die Cortina se brieke wat ons vervang het in die garage. Pa se kyk toe ek onder die kar uitkom, vuiler as die ou bakkiebrieke in die deurgesaagde oliekan. Ek het altyd gesê my pa se bloed is groen. Hy bloei nie maklik nie en sy hart is 'n Toyota pad. Tot op sy laaste dag het hy van die sterkste hande gehad. Ek dink nog steeds daar is 2 torque wrenches in sy arms. Want hy kon 'n ding vasdraai dat jy die Here moes roep om te help om dit los te maak. Met my pa se hande, sy gereedskap en sy kom ek help jou persoonlikheid het hy vriendskappe met almal gehad, ongeag kleur. Hy was 'n sagte mens wat rustig in die sitkamer by Kleinbaai kon sit, die see met mense dophou en vir almal gegroet het. Met net so een vinger lig manier. Pa, ek mis jou klaar. Wie gaan ek nou bel oor my mal idees rondom die ou karre te deel? Wie gaan vir my nou met my gedagtes, my twyfel vra, met die lewe my help? Wie gaan my help as ek bang is? Pa was my alles. Liewe pa Arnay. Oupa Apies, my skoonpa. Hy was 'n gentle giant en het altyd geglimlag. Ek het laasweek donderdag vir hom dankie gesê dat hy en ma so 'n besonderse seun groot gemaak het en ek is dankbaar dat ek deel kan wees van hulle familie. Ook dankbaar vir hoe trots en lief hy was vir Anna en Andreas en dat 'n groot eer is dat ons vir Andreas ook AP Erasmus kon doop. Met 'n stukkie hout kon oupa baie dinge regmaak en ek sal regtig probeer om my kar dadelik in die garage te trek as hy in die son staan. Ek sal altyd vir pa sien sit op die kant van pa se bed en godsdiens hou as ek in die gang by Kleinbaai afstap. As ook pa se spesiale sitplek wat uitkyk oor die see, liefde Susan. Andreas sal dit blyk. Dankie dat oupa altyd 'n boksie vol hout, skroewe en drade reg gehad het waarmee daar iets gebou kan word. Oupa was altyd reg om saam met ons roomys te eet, veral draai roomys en Frans Kraal. Dit was altyd lekker om saam met oupa te braai en oupa het altyd gevra hoeveel visse ons gevang het. Ek gaan my ou toolbox van oupa mooi oppas en altyd aan oupa dink as ek daarmee werk. Anders sal dit blyk. Oupa se liefde sal vir ewig in my hart en in ons harte bly. Ek gaan vir oupa baie mis, maar ek weet oupa is veilig en sonder pyn. Oupa was altyd 'n helder ster in 'n mens se dag. So as ek 'n skitterende ster sien, sal ek altyd aan oupa dink. Dankie dat ons altyd saam by Kleinbaai kon wees, die lekker kaart speel en dat ons altyd saam met oupa ons
hande vuil maak. Goeiemôre, ek het nog een noteblyk net van Charmaine af. Net 'n kort gedagte aan meneer Erasmus of Baas Aapie soos ek hom geken het. Dit was vir my 'n eer en 'n voorreg om u te geken het en saam met u vir 21 jaar te gewerk het. Dit was 'n leeftyd waarin ek so baie by u kon geleer het en dit het my die persoon gemaak wat ek vandag gekom het. Aan die kinders, julle het 'n goeie pa gehad. En mevrou, 'n goeie man, met 'n goeie hart. Woorde kan nie vandag beskryf wat 'n besonderse mens u was nie, maar ek sal u herinneringe altyd saam met my koester. Sag rus meneer Aabret tot ons weer ontmoet. Dankie, Charmaine. Ma het my gevra om die bedankings te doen, dis 'n voorreg om dit vir ma te doen. Daar's 'n voordeel daarin om myself te voorletter en van te jou skoonma. Vir jare lank was my Arnyse Fika adres nog 25 Lemperstraat, totdat ons eie huis gekry het. Die bedankings vir Dr. Skoonlie van Trinity Mediese Praktyk, Dr. Visser en Dr. Grobbelaar by Kerkheid Medikliniek. Aan al die hospitaalpersoneel by die ICU en by die AIK. Dankie vir die liefdevolle wyse waarop julle vir oupa hanteer het en altyd met 'n glimlag vir hom gesê het, "You are our special oupa, meneer Erasmus." Vir Dominee Willem Libbe, Wessel Swart, die oralis, Cornelia en Erin en die res van die NG Moedergemeente se personeel vir julle liefde, bystand en die gebruik van die kerk en die kerksaal. Vir Andrei begrafnisdienste vir die hulpvaardige en die mooi manier wat julle hierdie moeilike tyd en situasie vir ons as familie hanteer het. En baie dankie vir almal wat betrokke was by die verversings ook vandag. Baie dankie vir Hendrik Rooi wat vir 21 jaar saam met oupa by John Deere gewerk het. En na oupa se aftrede nog steeds kontak behou het en hom met die grootste respek hanteer het. Hy was baie lief vir jou. Baie dankie vir Charmaine en jou kinders wat al die jare in die huis gewerk het en so lief was vir oupa. Vir al die koffie aandra en dat jy altyd vir oupa aangemoedig het en met respek behandel het. Dankie aan ons kleinkinders, Pieter, Sandri, Anna en Andreas, vir al julle liefde en respek vir oupa. Julle was sy kosbaarste skatte en hier is julle paar van sy lewenslesse. Onthou hastig, dis nie gou nie. Sit jou hande in jou broeksak en steel dan met jou oë. Respekteer jou ouers, leef rein en opreg. As iemand jou te nakom, draai die ander bang. En spesiaal vir die twee seuns, jy loop nie met jou hande in jou broeke nie. Dankie vir al die oornagplekke terwyl oupa in die hospitaal was, vir Maria in die Parel en Madeleine in Vredekloof en ook al die ander vriende wat verblyf aangebied het. Dit word opreg gewaardeer. En dankie vir al die oproepe, die WhatsApps en die gebede tydens oupa se hospitaaltyd en met sy afsterwe. Vir Christel en Arnay, pa was so trots op julle. Dankie vir die liefde wat julle vir hom gehad het en met die hoeveelheid respek wat julle hom behandel het. Selfs al was daar moeilike tye en omstandighede. Onthou wat pa altyd vir julle gesê het. Vergeet van gister, tel op jou kop en gaan voort. En dan vir my, dankie dat ek altyd gesorg het dat daar rooiwyn in voorraad was. en vir die liefde, dankie ma. Dankie dat ek hom ook betrek het om na ons plaasimplemente te kyk by Eersthoop toe hy nog gewerk het en van sy dienste gebruik te maak. Hy het dit altyd geniet om van hulp te wees. En Raniel, dankie vir al die oestye wat jy toegelaat het dat oupa kon help. Hy het elke jaar so daarna uitgesien en kon nie wag om alles reg te kry vir jou nie. Al is die stroopers deurkundig deurgegaan, het hy dit sy plig gemaak om doodseker te maak dat alles 100% bespoor is. Dankie vir jou besorgdheid en geduld met oupa, veral tydens die 2025 oes. Sy laaste paar dae in die hospitaal het hy menigmaal geoes en vir almal voorgesê om die pick-up te lig want daar's klippe in die ry. Oes was sy lewe. Dankie vir almal wat vandag hier is. Ons besef dis 'n moeilike tyd en tydens die vakansie het dit word regtig opreg waardeer. En laastens, dank ons as familie, die liewe Vader, vir 'n man, 'n pa en 'n oupa, soos Aapie Erasmus, enig in sy soort en 'n absolute legende vir ons. Ons harte is seer, maar ons besef
dat hy vir oupa juis nou in hierdie Kerstyd behaal het, om by sy hemelwoord te voeg, en om sy naam te verheerlik tydens hierdie Kersgetyd. Ons sal hom altyd onthou en sy voorbeeld probeer uitleef. Baie dankie. Voordat ons die slotlied gaan sing, gaan ek vir ons die begrafnisformulier lees. En dit is ook 'n manier hoe ons aan die einde kom van hierdie diens, waarmee ons aan die laaste afskeid neem en afsluit met 'n belydenis, met 'n erkenning dat maak nie saak hoe stormagtig hierdie wêreld word nie. God is liefde en God is getrou en God is by ons. Hy sal ons nooit los nie. Net as julle sit, gaan ek vir julle die begrafnisformulier lees en dan afsluit met die geloofsbelijdenis. En dan daarna gaan ons saam die slotlied sing. Om A.P. Erasmus is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies en bring hartseer en pyn. Tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart. Hy staan ons met sy liefde by en hy beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. En ek lees vir julle die geloofsbelijdenis, waarmee ons weer in ons harte vashou aan die ewige God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons wil net dankie sê. Dankie dat U hier is. Dankie dat U getrou is. En dankie dat U self oom Albie kom haal het en hom by U geneem het. Amen. Kom ons staan en sing ons die slotlied saam.
Here God ons Vader, Jesus Christus en Heilige Gees, ons bid dat die genade en liefde in die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons sal wees en bly. In Jesus naam. Amen.